Geliefdes, dit is die 29ste van die 5de maand 2022 en ons eer die Here vir sy teenwoordigheid en die val 'n lekker klomp reën op ons dak, so as jy geraas hoor, dan is dit die reën op die dak en ons vra die Here om sy woord aan ons te seën, liggaamlik, geestelik, mag ons siele verryk word en mag ons tentpenne van ons harte weier uitgeslaan raak om plek te maak vir sy woord. Eer U naam, Here, vertrou U met ons te werk vanoggend. Ons kyk 'n bietjie na die lewe van Josef in Genesis 37. En as jy Genesis 37 en 38 deurlees, dan ek wil net so 'n tipe van 'n opsommingkie met jou deurgaan. Genesis 38 moet jy amper so 'n stukkie half uitsny want hierso is 'n snaakse verhaal in die middel van jy kry Josef se lewe en dan kry jy hierso skielik in Genesis 38 Juda en Tamar. En daar kry jy weer, daar gaan Josef se lewe weer aan. En ek het net die naweek regtig loop stil sit 'n bietjie by Josef se lewe en vir Here gevra, maar as jy dan wil praat, wat wil jy sê? Wat is dit uit Josef se lewe? Daar's soveel angles wat 'n ou kan vat op Josef se lewe. Daar's soveel temas wat jy kan bereik, maar ek hou nie van 'n mooi tema vat omdat dit 'n mooi preek sal maak nie. Dit moet mos nou uit die hart uitkom. Dit moet mos nou iets wees wat true is aan wat die Here moet my en miskien met jou mee besig is en hoekom is ons daar? En ek kyk na die sommer vroeg in Josef se lewe staan daar Jakob. Josef is gebore uit Jakob uit en hulle het gebly in die land Kanaan, die land van hulle vader Abraham. En net daar besef ek verskriklike belangrike ding. Ons dink altyd dat die Here het die volk uit Egipte uitgelei en toe het hy vir hulle vir Kanaan aangebied as die beloofde land. So op 'n manier het ek al in gesprekke betrokke geraak met ateïste wat sê nou watter goeie God loop vat 'n ander man se ding af om vir sy mense te gee. Maar jy besef nie toe God vir Abraham geroep het hy vir Abraham geloop neersit in Kanaan. Dit was lank voor die hele storie met Egipte was Kanaan gegee aan die geloofsvolk. Die geloofsvolk is die nastammelinge van Abraham. Ons is almal deel van vader Abraham se lendene uit die geloof uit. So, hulle het niemand se land loop afvat nie. Dis oor hulle as gevolg van die hongersnood in Josef se tyd het Jakob en sy seuns vir Kanaan verlaat en kom koring soek in Egipte. En toe het Josef hulle gesê, maar bly nou maar sommer hierso. En as gevolg van daai bly, wat hulle toe sommer 400 jaar daar bly, en as gevolg van daai story, dat hulle toe later moet terug na die land toe waarvanaf hulle eindelijk eerste gekom het. So dit was nou vir my half, ook net so weer so half 'n wake-up call, om te sê, die Here vat niks van iemand weggegee vir 'n ander persoon nie. Die Here gee wat hy beloof, punt. En hy het vir Abraham geroep Kanaan toe en gesê, dis waar jy moet wees. Hy het nooit vir Josef en vir Jakob gesê, trek weg daar vanaf. Hy het dit gesê, loop haal koring. Dis al. En land Kanaan kan ook droogte. Kanaan het ook droogte, is nie net melk en honing nie. Dit is ook so dingetjie soos droogte. Daar gewees by hulle. Ook belangrik om te sê, JP, ek dink dis 'n belangrike punt. So Josef is 17 jaar oud toe hy begin met sy drome wat hy gekry het. Weet julle wie was nog 17 jaar oud toe die Here met hom begin werk het? Dawid was 17 jaar oud as 'n skaapwagter in die veld toe die Here vir Samuel as profeet stuur en sê, gaan na die huis toe van Isa. En dan gaan jy soontoe, dan sal ek vir jou wys wie's my koning. En toe bring sy pa al sy mooiste, sterkste, grootste seuns. Toe sê hy, ek soek jy haas nog een. Gaan haal vir my daai skaapwagtertjie wat niemand dink belangrik is nie. Dis my koning. En Josef is 17 jaar oud en die Here begin praat met hom in drome, maar Josef verstaan nie op daai stadium nie. Al wat Josef
het is, ek is my pa se oogappelkie, ek is die jongste, my pa maak vir my een kleed of een rok wat baie mooier is as my broerse kleren. Ek kry voorrecht wat hulle nie het, so daar is een arrogantie in Josef. Maar die Heere kyk by sy arrogantie voorbij, want die Heere het 'n plan met Josef. So Josef, ek wil vanmorgen praat oor Josefse stasies in sy lewe, en hoe sy stasies met ons, in ons lewe, hoe ons die sekere stasies beweeg, hoe ons van hierdie stasies by Josef uitkom. So die eerste stasie in Josefse lewe is sy kinderjare. Jong mannetjie, arrogant, dink die lewe lê oop en ek sal maak soos ek goed dink. Right. En die Heere begin praat, en die Heere is so genadig met ons in hierdie stasie, want ons dink ons weet als. Jy moes my gesien het toe ek vars by die Heere uitgekom het, en ons begin nou met die mannebediening en goeders. Jong, dis, ons maak pad. Niks en niemand stop jou in die papie, dis net een pad, en dit is, as die om die draai kom, hy is nog by die Heere die bekeer hy vandag. Klaar. En die Heere laat jou so half toe om in jou arrogantie dier hierdie fase te werk. Weet jy of julle die dingetjie gesien het wat die weekie rondte gedoen het van 'n oom in, actually ken die oom, nie goed nie, maar ken hom. Hy bly in, hy is actually die ouens wat die recordings vir ons doen, Owain hulle, hy is by hulle in die selgroep daar so in George, om Malcolm, ek weet nie wat om Malcolm se van is. Maar hy skryf 'n dingetjie wat so profound is vir die week. Hy sê, in die vroeë stadium van ons Christenskap, hierdie eerste stasie van ons lewe, is ons vol bravade om te loop dinge doen, en daar in die fase wil ons sterkpunte ontleed. Ons wil uitkom by waarvoor is ons nou geroep. Hierdie, wat is ons strengths? En as ons dit nou kry, dan soek ons nou sommer, wat is ons mission ook? Jy weet, wat is ons doel met die ministry op hierdie aarde? Waar wil die Heere ons nou gebruik? En dan hardloop ons nou vol spoed binne in daai in. En die Heere laat ons toe om in die honeymoon fase vol bravade en arrogantie met ons sterk en ons strengths en ons bravade te hardloop. Hy sê, en as ons lekker op spoed is, dan begin die Heere die tweede stasie werk. Hy sê, dan vat hy ons in die woestyn in van, wat is hy Engelse woord te gesê? Failure en discouragement. Vat hy ons in die woestyn in van failure en discouragement? Nou, hy sê, verseker nou mense wat sê, o nee, die Heere doen nie dit nie. Hy doen dit verseker met my. Hy sê, want in die woestyn kom jy so half tot stilstand in die sand met jou bravade en jou strengths, en jy kom achter, maar jy maak dit toe nou nie, en jy vou ook. Hy sê, en dan ontmoet jy jou weakness in die woestyn. En dan in jou weakness het jy 'n keuse. Of jy vertrou die Heere om jou deur die woestyn te vat, of jy sterf in die woestyn deur verder te probeer op jou eie, een van die twee. Hy sê, die meeste mense vou in die woestyn, in die wildernis. Vou hulle, want hulle fight en hulle fight, en ek sal, moenie vir my sê nie, en ek het niemand nodig, en die Heere in my kruis toe strengths is, mens sal ek alles doen, en ek, en dan sak, hoe verder jy in drijfsand sikkel, hoe dieper sak jy in. Hy sê, dan is daar mense wat besef, maar ek kan nie. En dan roep hulle uit na die Heere. En dan vat die Heere hulle na derde stasie toe, en die stasie is om te ontdek dat sy krag kom tot perfectie in my swakheid. Dis hy skryf wat sê, his strength is made perfect in my weakness. Ja, as die skryf op enige ander dag gekom het, sou ek het gemis het, maar hierdie opsomming kom na my toe, in my absolute failure, in my discouragement waar ek sit, en ek sê, ek weet nie nou wat om vorentoe te doen nie. Ek is op die plaas, dinge is nie lekker nie, ek is nie lekker nie, ek het moet vol bravade, moet strengths ingehardloop, en ek is in my weakness, in my failure in, en ek besef, Heere, as jy nie nou hierdie saak gaan doen nie, as jy nie hierdie saak gaan werk, as jy nie deur die woestyn gaan lei nie, te vergeefs probeer ek, en dan kom hy, nou gaan ons sien wat doen hy in Josef se lewe met precies dieselfde. Hy vat hierdie jong arrogante mannetjie, wat sy drome kom vertel vir sy broers, en sê, maar ek het gedroom,
my koringgerf staan en allemaal jylle sin staan rondom my en hulle buig. En vir sy pale sê hy, ek het gesien die son, die maan en die sterre buig voor my ster. En sy broer sê vir hom, wie dink jy is jy? Want hulle kyk fisies. Hoe sê ons altyd vir mekaar? Die geestelike mens beoordeel geestelik en die natuurlike mens beoordeel natuurlik. So die oomblik as jy my aanvat, wat gebeur? Ek reageer natuurlik. So sy broers, kom hy daar voor die Here en sê vir mekaar, hey, miskien moet ons saam bid, dat die Here vir ons wys wat dit beteken ons jongste broer se droom nie. Nee, hulle dink dadelik, o, jy dink mos jy is beter as ons. So ons sal 'n plannetjie maak. Ons gaan 'n plannetjie met jou maak. En sy pa sê dadelik, maar ek verteenwoordig die son, jou ma verteenwoordig die maan, en jou broer verteenwoordig die sterre. So dat dink jy mos nou jy's verhewe bo ons. Weereens 'n natuurlike benadering. En dit vat vir Josef na die volgende stasie in sy lewe toe. En daai stasie is die stasie waar dinge teen hom draai, waar hy in die woestyn inhardloop en sy weakness ontdek. En dis waar hy in die put gegooi word deur sy broers. En as dit was vir Reuben wat gesê het, "Wow, ons kan hom nie doodmaak nie." Dan was hy dalk dood. Maar die Here se hand was op Josef, want die Here het 'n ander plan met Josef gehad. Maar die Here kon nie die Josef in sy arrogante stasie gebruik nie. Hy moes daai Josef oplei, stasie na stasie na stasie voor daai Josef bruikbaar is. Maar daai Josef was klaar gekies. Hy was klaar gekies, die Here het klaar met hom begin werk. En daar in daai put kan hy niks doen nie. Hy kan nie uit nie. Hy kan nie dood nie, want hy het nie ver genoeg geval nie. Hy sit en wag net maar daar. En hier kom 'n spannetjie verby wat genoem word Midianiete, maar wat vir my verskriklik interessant is en ek wil nou 'n bietjie verder nog daarna gaan kyk. Die Midianiete se oorsprong is Ismaeliete. So hulle is Ismaeliete. Nou moet jy mooi dink. Ons is nou net 'n paar geslagte van Abraham af. Abraham was Josef se pa was Jakob. Jakob se pa was Abraham. Abraham se Jakob se pa was Isak. Isak se pa was Abraham. So oupa Abraham is die oupa grootjie van Josef. Wie was sy tweede seun? In feite, wie was sy eerste seun wat hy by Hagar, die Egiptiese slavin gehad het? Ismael. So die een kant van sy familie gooi hom in die put en die ander kant van sy familie koop hom. Dis ek het nog glad nie my kop uitgesorteer oor hierdie ding nie. Dis net vir my 'n verskriklike interessante enetjie wat in families gebeur op hierdie aarde. Die een kant verkoop jou uit en die ander kant koop jou terug. Daar's altyd die wat lief is vir jou, daar's altyd die wat beklei met jou. Daar's altyd die wat jaloers is op jou, daar's altyd die wat kompeteer met jou. Daar's altyd hierdie struweling binne in families. Al in die beste plek waar jy dit kan sien is as jy 'n boedeltjie het. As sien jy hoe ouers beklei oor 'n been, nê? En daarmee sê ek nog glad nie ons familie is daar nie. Ons boedel is nog lank nie afgehandel nie, maar ek praat net maar in die aard van hoe ek gesien het deur die jare wanneer boedels op die tafel kom. Hoe mense met mekaar beklei oor dit. So, die Ismaeliete is eintlik ook 'n stuk van God se genade. Want dalk was daar die gesprek, hey, as ons uit Ismael uitkom, en Ismael kom uit dieselfde oupa grootjie Abraham uit, dan kan ons mos hierdie man, dan moet hierdie man mos familie wees van ons. En hulle gaan verkoop hom in sy volgende stasie in Egipte. En die ou wat hom koop, is 'n hofdienaar van Farao en sy naam is Potifar. En hier breek Josef se derde stasie aan. En daar is nou klaar by die plek wat hy besef hy het gefaal. Hy het heel waarskynlik geen antwoorde nie. Soos wat baie keer ek en jy op 'n plek kom om te spoor, ons is nou in 'n gat. Raai wat? Hy was in 'n gat, in 'n put. Niks kon hom daar uitkry nie, niks van sy goedheid en sy krag en sy planne kon hom daar uitkry nie. En toe hy nou uiteindelik dink, "Hier trek hulle my nou op. Hey, gaan dit nou beter?" Toe bid hulle sy hande vas en sit hom agter 'n kameel en dan sê hulle, "Ag, gaan jy Egipte toe."
So, die hoekoms in sy kop, waarom Here, kom laat hier dit toe, wat het ek verkeerd gedoen, al die goeders, wat allemaal vraag, kan jou waarborg, Josef het een paar van die vraagtekentjies gehad. En hy word in sy derde stasie in verkoop, en dit is Potifar's huis. Maar Josef doen vir my een verskriklike interessante buitekarakter ding. Josef gaan nie in blame shifting in nie. Josef, dat die Bybel sê nie, Josef het heel dag by Potifar gemoune gegroun oor sy mense wat hom verkoop het. Josef gee sy beste. En Josef vat Potifar sy huis en hy bestuur hom tot so'n mate dat Potifar kan weggaan en hy kan alles in die hand van Josef los, want hy weet, hierdie man kan ek vertrou. Dis sy derde fase, derde stasie. Is alles gaan weer okay? Kan jy sien wat gaan my in jou lewe aan? Begin om, right, ek kan alles doen, nou hardloop ons in failures in, hardloop ons in discouragement in, so hardloop in goeders wat jy uitwerkie, goeders wat ons nie verstaan nie, en sak ons in een gat. En as ons dink, jy, hier kom my uitkomst, die Here gaan ons nou hier uithaal, en ons nou in die skielike herstel in glorie, dan breek die volgende gemors aan, en ons iets gebeur buitenkant wat ons verwag die Here moet doen, en ons word uitverkoop, uitgelever, deur ons eie mense. En dan kom maar een draft, soos by een vleer wat gaan le, kom een winddraft by, en hy lig hom op, en skielik is hier weer een fase waar het ook okay gaan. Hey, dankie Here, dat hy net een bykie stilte na die storm kom, hier gaan ons weer. En dan breek die vierde fase aan. En dan sê die duivel, Net soos wat hy vir die Here gesê het, Job, daaronder, laat ek net so bykie aan sy goedjies vat. Laat ek net so bykie aan sy goedjies vat, dan kyk ons of hy sal dien. En die Here sê, is reg, maar onthou net een ding, Satan. En ek wil hê mense moet baie mooi daarna kyk as hulle Job lees. Die Here sê vir Satan, onthou een ding, alles wat jy doen, vir sy skade, gaan ek ten goede laat meewerk. Dit kry ons weer in Romeine. Dit kry ons weer in Romeine. Jy kan maar gaan, Satan. Jy mag sy lewe neem nie. Maar jy kan maar gaan vat. Onthou net, ek gaan dit wat jy daar doen, teen jou draai. Ten goede van Job. En is precies as jylle met Josef. Satan sê, ja, ek gaan nou bykie in Josef op 'n ander manier vat. Ek gaan vir my liste van die lewe bring. Ek bring Potifar se vrou. Die Bybel sê nie hoe mooi sy was of enigiets nie, maar die Bybel sê sy was vol liste en hooggeagte amper sê ek generaal in Farao se armee sou nie vir hom 'n lelike vrou gevat het nie. So sy was heel waarskynlik goed vir die oog. Dink jy weet jy of die Bybel iets daarvan sê nie, moet gaan kyk. En sy probeer vir Josef verlei. En Josef staan in sy karakter as profeties van Jesus. En hy sê, precies dieselfde woorde wat Jesus in die woestijn gebruik, hy sê, nee. Toe Satan en Jesus toe in die woestijn kom, toe sê Jesus vir hom, nee, ek ga nie aan hierdie goed voldoen wat jy wil ek moet doen nie, want alles wat jy hier vir my bring is fisies en natuurlik. Hy sê, ek is vir een geestelike saak hier. Josef besef die noodwendigheid vir een geestelike saak daar nie, maar sonder dat hy besef, sê hy geestelik nee vir een natuurlike saak. En hy sê vir haar nee. En toe sy dit later nie meer kan hou nie, toe gryp sy hom in sy mantel en sy skeer een stuk af, terwyl hy wegvlug, en sy gebruik dit as 'n bewys teen hom, en sy kla hom onskuldig aan, en Josef beweeg in sy volgende stasie in, uit Potifar se huis uit, binne in die tronk in. Nou se dam, daarom sê ek vir Josef, dit kan nie wees nie. Ek gee my beste vir hierdie ou. Ek maak geen fout nie. Maar sy vrou eer nie die huwelik nie, en wil die huwelik onteer. Ek sê nee, beskerm my Heer se wat noem mens dit? Die eer van my Heer. Ek beskerm die eer van die bruidegom hierso. En ek word in die tronk gegooi, onskuldig. Nee Heer, dit kan nie wees nie. Waar is jy? Hoekom help jy my nie? Hoekom kyk jy toe?
Hoekom kyk u toe dat dinge gebeur? En in die tronk ontmoet hy die skinker en die bakker. Hulle twee sit saam met hom daar. En weer eens gaan Josef nie in selfbejammering in nie. Hy gaan nie in kyk hoe sleg is Potifar sy vrou en kyk hoe onregverdig is Potifar enige van die goeders in nie. Bybel sê niks daarvan nie. Wat hy wil doen, is hy gee sy beste binne in die tronk as 'n dienaar. Tot so mate dat die hoof van die tronk sê, "Jesus, lyk dit maar wat 'n aangename ou." En hy stel hom aan as hoof binne die kerk. Hy is nog nie buite nie. Hy is nog steeds binne in die tronk, maar hy het meer voorregte as die ander in die tronk, omdat hy 'n goeie gees het. Hierdie Bybel sê van Daniël, dat die koning het na Daniël gekyk en gesê, hierdie man het 'n voortreffelike gees. Josef het ook so 'n gees gehad. Niks te doen gehad met die verlede nie. Hy gee net daar sy beste waar hy is in hierdie volgende stasie. Al is dit in die tronk, al het hy hoeveel vrae daaroor in sy hart. Maar die Here is nie klaar met Josef nie, want die Here is besig met 'n voorbereidingswerk en 'n voorbereidingswerk stasie vir stasie vir stasie om vir Josef by 'n plek te kry wat hy hom kan gebruik. En die stem kom weer. Elke keer wanneer Josef in 'n volgende plek is, dan kom die stem deur. Hier kom die stem deur in twee drome. Skinker het 'n droom, die bakker het 'n droom. Albei is ontsteld oor hulle drome. Josef sê vir my, wat is jou drome? Hulle sê hulle drome en Josef lê op die plek vir hulle die drome uit. Hy sê vir die skinker, ek het goeie nuus vir jou. Jy gaan herstel word in jou posisie as skinker van die koning. Want albei van hulle het ons is aangejaag. Ons weet nie presies wat nie, maar dat ons is aangejaag daarom met hulle die koninklike skinker en die koninklike bakker. Een maak kos en die ander gooi wyn, maar die skinker is ook 'n adviseur tot die koning homself, tot die farao. Belangrike job. En die konings die Josef sê vir die skinker, jy gaan herstel word in jou pos, maar hy sê vir die bakker, jy gaan ongelukkig 3 dae van nou af op 'n paal gehang raak. En die voëls van die hemel gaan jou vlees stikkend pak. En albei se drome speel presies so uit in die realiteit. Nou sê ouens vir jou, ja, kan jy nou sien die belangrikheid van drome en dit is daar. Ek wil vir een ding sê, wees versigtig om nie drome uit te lê volgens wat jy dink daar staan nie. As die Here wil hê 'n droom moet waar word in jou lewe, dan sal die Here dit uitwerk. Mense gaan maklik in drome in. Hoekom? Want drome kan iets wees wat buitekant die woord is. Die woord sê do not exceed what is written. Moenie buitekant die grense van die woord gaan nie. As die Here 'n droom gebruik en hy significant en jy skryf hom neer, vra vir die Here om hom te bevestig, vra vir die Here om hom uit te lê, gee vir die Here die eer. As dit so is. Dit is die orde. Moenie loop hardloop met jy te bediening en mense te mekaar maak met wat jy dink hulle sê, sodat jy 'n balkie kan dra van profesie nie. Profesie is 'n ding wat in jou hart is en die profetiese stem is die gees van die Here wat konstant in my en jou is. Hy opereer konstant profeties. En dan manifesteer hy dit wat hy geprofeteer het. Dis sy werk, dis sy eer, alles kom hom toe. Josef vat nooit die eer. Josef vat nooit die eer. Nie een keer nie. Al wat hy vir die skinker sê, is onthou my. Onthou my voor die farao kom. En die twee manne, bakker kry sy dood en die skinker word herstel in sy posisie as skinker en dit lang tyd gaan verby en hy vergeet van Josef. Josef is nog steeds in die tronk. En op 'n dag toe kry die farao 'n droom. En die farao droom van hierdie 7 vet koeie en die 7 maar koeie wat op die rand van die Nyl staan. Op die walle van die Nyl en die 7 mares kom en hulle sluk die 7 vettes in. En hy het nog 'n tweede droom van die 7 maar are en die 7 vet are, as ek reg onthou. En die 7 maar are sluk die 7 vet are in, gerwe. En hy is ontstel, hy slaap in die nag, hy is ontstel. Hy roep al sy adviseurs en al sy waarsêers en al sy towenaars en niemand kan vir hom sy droom uitlê nie. En die skinker hoor dit en hy besef. Die Bybel sê hy besef sy sonde tussen hakies. Hy besef sy skuld. O God. Daai ou in die tronk Josef het my gehelp om my droom te verstaan met die hulp van God. En hy sê koning Farao, ek ken 'n ou
wat hierdie vir my gedoen het, en hy sê met die hulp van sy God. En ek denk as daar een ou is wat jou kan help, dan is het die ou, want hy kan tot sy God roep. En hier breek Josef sy volgende stasie aan. Hy kom uit die tronk uit en hy word voor die koning neergesit. En hy sê, koning, Farao sê vir my, wat het jy gedroom? En Farao vertel sy droom vir hom oor. En in 'n oomblik kom Josef se God, profeties, met die stem. Jy gaan nou sien, hoe kom ek ermend is oor die stem. Kom die stem profeties in sy hart deur, met die uitleg van die droom. En hy sê vir hom, koning, hier is 7 goeie jare op pad. En na die 7 goeie jare, kom hier 7 hongersnoodjare. Maar die hongersnood gaan oor die hele aarde wees. So, jy moet nou iemand aanstel, wat in hierdie 7 goeie jare, soveel as moontlik by mekaar maak en opgaar en stoor. Sodat wanneer daar hongersnood is, en die wêreld kom Egipte toe, sodat Egiptese store gebruik kan word, om beide jou eie mense, te voed met voedsel, en ook genoeg te hê om te verkoop aan die buitewereld. Dit sal vir jou baie finansieel voordelig wees. En hy sê die rede hoekom die Here vir jou 2 keer die 2 beelde gee wat dieselfde betekenis het, is hy, omdat hy sê, hy daar staan, hy sê, want God is ernstig. En Farao sê, ek ken nie 'n ander ou met soveel wysheid en soveel insig nie. So Josef, kom ek haal jou uit jou stasie uit van die tronk. En kom ek sit jou in die stasie van tweede in bevel van Egipte. Kom ek haal my seelring af, die ring van besluitneming. Hoekom dit is 'n seelring genoem? Want daar was 'n wapen boop die ring. En enigstens wanneer die koning 'n bevel gegee het wat uitgevoer moet word, dan maak hulle 'n stukkie was warm. En dan druk die koning sy seelring op daai stukkie was as 'n bewys. Hy seel die brief en dit wat binne staan moet so uitgevoer word. Dit is die besluit van die hoogste gesag hier. Daarom interessant dat Openbaring praat van wees werd om die boek oop te maak en sy seel te breek. Wie is dit? Dit is die een met die hoogste gesag wat reeds profeties gesê het wat gaan gebeur wat daar staan. En hy breek die seël en voer uit wat daarin staan. Dit is vir my so mooi as jy na die profetiese beelde kyk. Die hele tyd sê, hoe kyk ek na die verhaal van Josef en elke stasie en elke rolspeler in Josef se lewe en na Josef self? Hoe kyk ek profeties en vra, hoe wys dit heen na Christus? Hoe wys dit heen na wat Jesus vir ons kom doen het en kom wys het in sy 3 jaar saam met sy disippels en sy bediening op aarde? Bakker en die skinker is die 2 ouens langs die kruis. Die een word herstel in sy posisie in die hemel, van sonder af gered. Die ander een verloor sy lewe want hy is arrogant. Kyk, heel waarskynlik kan 'n mens seker ook sê dat die 2 ouens weerskante van die kruis en die bakker en die skinker was ook miskien op 'n plek waar die stem met hulle gepraat het. Dan het hy geluister. Daai stem kom na almal toe. En daai stem sê, ek wil met jou werk, ek wil met jou praat, ek wil jou voorberei, ek wil jou gebruik, maar die vraag is, is jy beskikbaar? En na wie toe gee jy die eer, as daai stem met jou begin werk, en jou begin voorberei? En is jy bereid om van stasie na stasie na stasie te gaan, soos wat hy jou vat, sonder om die ops en die af, die op te gebruik as 'n seën, die Here seën my, en die af in die put te gebruik as die Here straf my? Want heel waarskynlik werk dit presies andersom in die koninkryk. Dat wanneer jy dink jy is hier met wat jy bereik het, is dit meer van 'n vloek in jou lewe en 'n uitdaging as wanneer jy in die put is daaronder waar jy dink jy gestraf word, waar jy eintlik besig is om geblesd te word. Want dis daar waar die voorbereiding plaasvind vir die volgende stasie. In Matteus 5 het net gister vir die Sondag kom. By die bergrede Matteus 5 vers 3 staan daar. Geseend is die ja, wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Die Amplified sê dit, blessed are those that are poor in spirit. Poor in spirit. Maak sin nie. En toe ek so 'n bietjie gaan kyk daarna, hoe minder jy van jouself het,
geseend, meer geseend is jy. Correct. So daar waar jy onder is, en nou glad nie meer weet wat jy kan doen. Want jy sien, Rita, daar is hulle meer geseend. Daar word vir ons gesê, poor in spirit beteken, ag, sies toch, o, ek beteken niks, o, kom ek sit hier in die hoekie, kom ek moan en grou, kom ek self pity. Nee, dis wat vir ons gesê word, beteken poor in spirit, maar is nie dit nie. Poor in spirit is om te weet, niks van my gaan my dier die woestijn uitry nie. Maar ek ken die een wat kan. Hoe afhankelijk ek is van hom, wat kan. Wie se krag volmaak raak in my swakheid, en dit maak 100% sin as ek daaroor dink, hoe meer ek oorgee, hoe meer kan hy doen, onthou julle daai woord way back van die kettingtrekker. Wat ons gepraat om te sê, die ou oppie kettingtrekker het hier die kraggie. Dis die trekker wat die krag het, maar die ou oppie kettingtrekker beweeg net die lewers en daai grote magtige masjien onder hom skuif die grond. Dis die Here. So ek kan nie dink omdat ek in die Here is en hy in my is, maak dit vir my kragtig nie. Ons rolle word nie omgedraai nie. Hy bly die magtige een. Maar hoe meer ek poor in spirit is om te besef, dis hy wat het doen, hoe meer is ek 'n eye witness tot wat hy doen. En dis waar ons begin groei en gebles raak. Wat is 'n getuienis? As jy se oog getuie van wat die Here gedoen het, wat jy nie kon nie. En dis wat Josef besef. En dis wat Matteus 5 sê. Wil jy sien hoe die Here werk? Wil jy geseend wees? Kom by die plek wat jy prys gee jou krag. En begin beleef hoe die Here beweeg en dinge doen wat bonatuurlik is. En Josef sien dit voor sy oog. Van tronkvoel, tweede in bevel, tot die prins. Van tronkvoel tot die prins. En nou dan, bloot, omdat hy nie in die plek gegaan het, van hoe sleg die mense is, en die hele tijd by terugkijk het na sy broers wat hom verwerp het, en een, het niks, die Bybel praat niks daarvan nie. Die eerste keer wanneer dit weer gemention word, is wanneer hy alles uitvoer soos die Here vir hom wys en nie. Graan by mekaar maak en ophoop en alles, en eindelijk breek jy hongersnood aan, precies soos die 7 maarjare geprofiteer is, en allemaal kom onder andere, stuur Jakob, sy 11 seuns, hy hou net die 12de een wat toe op daai stadium gebore is, namelijk Benjamin by die huis, en hy stuur sy 11 seuns om te gaan koring koop, en toe Josef hulle sien, sê die Bybel dat hy bedroef geraak. Dit is die eerste keer waar die Bybel weer praat van sy verlede. En raak hy bedroef om hulle te straf? Nee. Hy raak bedroef omdat hy hulle mis en hulle verlang het wat hulle lief is. En kon sien daar, toe hy terugkyk daar, toe is het asof hy kan sê, ek verstaan meer die stasies nou. Ek kan nou sien hoekom ek verwerp moes word. Ek kan nou sien hoekom ek eers daar moes werk, toe versoek moet word, toe tronk toe moes gaan, toe al die droom moes kry, toe die droom uitlei, om in hierdie posisie te wees, so dat ek nou nie net my en my mense kan voorsien nie, maar kan versoen. Jy sien die Josef van 17 jaar oud, met sy prachtige rokkie en sy arrogantie, het ook die stem gehoor, maar nie die stem verstaan nie. Want Josef was nog 'n baba in die geloof. En hoe meer hy deur sy stasies beweeg, meer deur die tietiebottel weggevat, en begin met puree. En dan dit weggevat, en dan begin met 'n broodjie. En dan dit weggevat, totdat Josef 'n lekker skaapchoppie kon eet. En 'n lekker styk kon waardeer in die geloof. Hy moes groei van een stasie na die volgende stasie, op leiding van wat? Oupa Grootjie, Abraham, as 'n sterrevoorspeller in die land Ur, het net een ding gehoor, daar staan, en Abraham het 'n stem gehoor, wat gesê het, trek hier weg, na 'n land toe, wat jy nie ken nie, wat ek vir jou sal wys, en daar sal jy geseënd wees. Dis al, 'n stem, wat hy nie ken nie, het hy gehoor, maar die stem was so duidelik, het oupa Grootjie gesê, dis reg, en jare daarna, kom daai stem, na Josef toe. En Josef sê, ek het hom dalk daar gehoor, maar nie waardeer geken nie, maar nou dat ek in hierdie posisie is, verstaan ek, waarmee besig was, al die jare, binne in my.
toe ontvang ek daai videoklipje wat ek vir julle aangestuur het, is iemand om nog nie gekry het, sal ek hom aanstuur van die prokureur wat vertel hoe hy twee prokureurs. Julle het dit geluister gister dat ek uitgestuur het. Nou maar nie, ek gaan nie kwaad wees nie. Ja. Die prokureur wat getuig hoe hy en sy vriend twee prokureurs op 'n vlug moet wees iewers heen en die pastoor van waar hulle was sê vir hulle, nee man, moenie op die 747 vlieg nie. Ek het ook 'n vliegtuig, 'n privaat vliegtuig. Ek sal sommer vir julle vlieg. Ek kan ons dan nog 'n bietjie tyd spandeer in teen alles in hom. Sê ja, hy wil nie eintlik nie, maar hy sê toe maar ja en toe hulle so end op in die lug is en hulle begin kry wolke. Toe sê die pastoortjie wat die pilot is vir die twee manne, o gats, ons het nou 'n probleem. Hy sê, wat is die probleem? Hy sê, nee, ek kan nie in wolke vlieg nie, ek pas uit. Hy sê, dit is nie 'n goeie woorde om te hoor as jy 'n paar duisend voet in die lug op is in die nag. Nee. Ek het ook gedink, pastoor, hoekom vlieg jy net laer dat jy onder is? Maar dis heel waarskynlik mos nou berge, dis die probleem, berge. En waaragtig, daar pas hy uit. Hier lê die pilot uitgepas en die twee manne wat prokureurs is wat nie ene vlieënier is nie, is in die lug in 'n 4-seater vliegtuigie. En hy sê vir daai ander man, kry vir Burger Lugvaart, wieever hulle is, kry vir hulle op die lyn. Ons sal nou moet hier dood ons vandag as ons nie nou nie in. En een oproep na die ander een kom hulle uiteindelik uit by die toring. En daar kom 'n stem. En die stem sê vir hom: as jy nie nou 100% doen wat ek vir jou sê nie. As jy nie nou na my stem gaan luister en presies maak wat ek vir jou sê nie, is jy op pad na jou dood toe. Hy sê die eerste ding is, jy gaan 'n paar knoppies vir ons druk en ons gaan jou posisie bepaal. En die stem sê vir hom: jy kan my nie sien nie, maar ek sien nou vir jou. Hoor gou mooi. Sê jy kan my nie sien nie, maar ek sien vir jou. Ons het jou gevind. Jy's 4 km van 'n berg af. As jy op hierdie traject hou, is jy dood. So, doen wat ek vir jou sê. En hierdie stem guide vir hom stap vir stap vir stap vir stap deur al die gevare en laat hom daai vliegtuigie land as 'n onkundige vlieënier bloot omdat hy elke liewe dingetjie doen wat hy stem vir hom sê. Hy sê uiteindelik is hulle daai hele plek waar hulle moes land, het hulle alle vliegtuie gekanselleer, alles. Hulle maak nou hierdie runway oop net vir hulle en daai ou sê vir hom: soek die kruis. Hy sê jy gaan deur die wolke kom. Hy sê enige aanloopbaan lyk soos 'n kruis. Jy moet die kruis en dan moet jy op 'n sekere plek op die kruis moet jy begin sak en jou hoogte moet dit wees en hy guide vir hom stap vir stap. Hy sê hy breek deur daai wolke op 'n stadium en hy sien die kruis. En hy sê al wat ek moet doen is ek moet die stem volg na die kruis toe. En hy volg hom en hy land daai ou perfek. Al op, maar hy sê het iets so 17 keer geland, maar hy is daarom geland. En almal is daar, brand weer en almal is daar, alles is okay en hulle vat hom na hotelkamer toe vir hulle twee om net te gaan rus vir die aand. Hy sê laat daai nag as hulle klop aan sy deur. En hier staan 'n ou en hy sê vir hom goeienaand. En toe hy sy stem hoor, toe sê hy jy's die stem. Toe sê hy ja, maar daar's 'n verskil. As ek begrawe baie van jou soort omdat hulle nie luister as die stem praat. Hy sê hulle dink, hulle weet hoe. Hulle het te veel movies gesien en hulle wil self die stokke gryp en dinge doen. Dan vlieg hulle in die berge vas en hulle is dood. Maar jy het geluister na my stem. En jy het elke stap uitgevoer wat ek vir jou gesê het, tot die fynste detail. Daarom het jy vandag lewe. Hy sê die Here ruk hom aan sy hart en ek besef hoekom die Here verhaal van Josef gee in my toestand van moedeloosheid en failure. En daar staan die masjien op die land en ons kan niks doen nie en alles lyk na 'n failure. En die verhaal van Josef
en die verhaal van hierdie stem, en ek bring het by mekaar in my eie hart, terwyl ek gistermiddag en middag slaapie vat, bring ek die Here dit vir my by mekaar in my eie hart, om te sê, bou die probleem van stasie na stasie, is soos 'n vliegtuig in die lig, as jy wil self groei, van stasie na stasie, en jy wil bepaal hoe lyk daai stasie, en jy wil bepaal hoe lyk sukses in daai stasie. Ons het al gepraat daaroor, sê die Here vir my. Jou enigste sukses is jou level van gehoorsaamheid aan die stem. Dis die enigste vorm van sukses wat jy ooit op jou CV kan sit, is was ek gehoorsaam. Dis dit. Die res het ek gedoen. Want die stem is die een wat weet waar die bergtop sit. En die stem is die een wat jou sien, jy sien hom nie. Hy sien jou. Daarom is hy die enigste een wat jou kan guide deur die valleie, deur die bergtoppe, deur die in die nag, deur die alles. Hy weet waar die gevare is en hy alleen kan jou daardeur vat. Is jy bereid om die stem te gehoorsaam? Josef besef dat jare daarna, dat die stem het hom gevat. Van een stasie na volgende, te midde van hoe mismoedig hy was by sekere tye. En hoeveel vraagstukke hy het, het die stem hom geguide, veilig, tot daar waar hy dieselfde mense wat hom verwerp het en weggegooi het, kon voorsien en kon versoen. Is dit nie ons Here nie? Is dit nie ons Here Jesus Christus nie? Het hy nie vir ons die voorbeeld gestel van hoe sy Vader as die stem hom deur sy aardse lewe geguide het? Het hy nie hoeveel keer op 'n dag gaan bid as hy onseker was oor goeders nie? En dan teruggekom en gesê, ek het dit gehoor en nou kon ek het doen. Wat sê Johannes? Johannes sê, en Jesus het niks gedoen sonder dat hy nie eers die Vader het hoor sê het of dit sien doen het. Al wat hy gaan doen het, as hy die stem gaan soek. Wat sê die stem? Wat sê my Vader se stem? Wat moet ek doen? Dis reg, Here, hier gaan ons. En hy wys dit vir ons in sy bedieningstyd op hierdie aarde. In feite wys dit vir ons lank voor dit. Ons het hom net baie meer geskrifte in die evangelies oor sy 3 jaar op aarde waar hy wys hoe lyk gehoorsaamheid aan die stem te midde van dat hy koning is en sy eie mense verwerp hom. Net soos Josef. Josef was 'n gesalfde koning, 'n gesalfde prins op 17. Hy het eers beerwe op 'n later stadium. Dawid is op 17 gesalf as koning. Hy word eers in die amp aangestel op 30. En in daai tydperk van tussen 17 en 30 is daar soveel gevare wat deur hy gaan, en spelonke wat hy moet wegkruip van sy lewe, en al hy goed is, en toe uiteindelik in die pos aangestel is, toe kom sy eie kind, en wil hom doodmaak. Wil jy vir my vertel, Dawid het nie deur stasies in sy lewe gegaan nie? Hordes, Josef ook, Jesus ook, ek en jy ook. Maar almal van ons het een ding in gemeen, die stem. In ons hart, profeties, inwonend in ons, en dis wat ons herdenk met Hemelvaart, is dat toe Jesus gaan, toe sê, ek los vir jou die stem. As ek nie gaan nie, kan die stem nie kom nie. Dis vir jou goed dat ek gaan, want as ek hom los, kom woon hy in jou, dan is die stem altyd daar. En wanneer die pilot, hierdie ding tussen my en jou twee ore, hierdie grys stof wat alles wil uitfigure, hierdie siel wat dink, hy is die pilot van sy eie vliegtuigie, wanneer hy uitpaas in die omstandighede, wanneer hy in die put beland van omstandighede, wanneer hy agter die kameel vasgemaak word van die omstandighede, wanneer hy versoek word deur Potifar se vrou met omstandighede, wanneer hy tronk toe moet gaan as gevolg omstandighede, dan is die stem konstant daar binne in jou. Wat 'n voorreg is dit, dat ek en jy die stem het. Die vraag is nou, gaan ons die stem vertrou? Want daai ou het vir daai prokureur gesê, jy is reeds op pad na jou dood toe. 4 kilometer van jou af kan jy dit nie sien nie, maar jy is nou op pad na jou dood toe. Daarom vir my so mooi, toe hulle vir daai ouetjie sê op die videoklip, ek ken nie so nou wie dit is nie, sê hulle vir hom, hoe kan 'n liefdevolle God mense hel toe stuur? Toe sê hy, is andersom. Sê my so plat Afrikaans. Toe sê hy, nee, ons is klaar op pad hel toe, almal van ons. 'N Liefdevolle God skep 'n pad uit.
Die stem skep die pad uit. Die stem sien die mens se vliegtuigie op pad na die berg toe. Hy sien hom en hy sê, ek sterf so lank vir jou aan 'n kruis terwyl jy op pad is na die berg toe. Sodat wanneer jy roep, dan is ek daar om te sê, dis joune. En ek red jou van jou dood, waarheen jy reeds op pad is. En dis vir my so mooi. Of ons nou vanoggend 10 by mekaar is, of 100 of 1000, die Here tel nie, hy weeg. Want sy stem is hier vanoggend om te sê, ja, daar gaan oppe wees, ja, daar gaan afe wees, daar gaan stasies wees wat jy nie verstaan nie, waaroor jy vrae gaan hê. Alles van dit tesaam bring jou uit by die perfekte landing, deur die kruis, uit die duisternis uit deur die wolke, op die kruis, kom land ek jou. En ek vat jou saam met my in die ewige lewe in. En dan ontmoet jy my as die stem. En ek kan ons 'n ewigheid saam spandeer. Ag, dit was vir my mooi. Dit was so vir my geruststellend in my hart. Ons kon toe sommer daarna, kon ons sommer net alles los en gaan stap. En tussen die kokerbome verdwaal, het ons lank gewag vir Dirk, want hy het hom daar heeltemal verloor tussen die kokerbome. Net in die wete dat ons hoef te niks. Hier hoef nou te niks wat jy dink jou plannetjie hoef te wees nie. Want die Here sal self. Hy sal self. En vra vir Dirk toe ons oorgee. En ek sê, Here, dan moet U op 'n ander manier voorsien. Toe lei my foon. En nou aan die ander kant is nou net 'n voice note gewees sê, daar kom 'n stem deur wat sê, hey, jy moet gou hierdie week so intoe kom. Hier is 'n dingetjie wat jy vir ons moet kom doen. Sê ek, dankie Here. Te voorsien, Here. Toe die stem klaar gepraat is. En gehoorsaamheid in die stem beteken voorsiening is deel van sy manier hoekom. Because seek first the kingdom and his righteousness and all else shall be added. Amen.